Okay, just try again, open. Just, there we go. Meet my DJ Bridgie, my new baby from Scotland. This DJ Bridgie will assist me, in my daily basis. For example, try to tie my shoelace, zip my jacket. Also, when I'm preparing breakfast for my boys, lunch, and on top of that, especially when it comes to work, my day-to-day, because most of the time I'm typing, so now it will be easy for me. So die situasie is dat Bridget het al 5 haar vingers verloor in 'n motorongeluk en tot en met vandag is dit, as jy vingers verloor, is dit 'n probleem, want jy kry baie moeilik funksionele protese terug vir iemand wat hulle vingers verloor het. So Bridget het al van tevore 'n protese gekry, maar dit kan net iets wees wat basies kosmeties is. Iets wat jy aantrek, dit bied geen funksie nie en so dit laat jou net dalk bietjie beter lyk, maar jy het nie funksie daaruit nie. So intussen die laaste 3 of 4 jaar het 'n company of 'n maatskappy het 'n tipe van device uitgebring wat hulle noem die iDigits. Dit beteken jy vervang die digits van die hand. Jy kan 1 of 2 of 3 of 4 of 5 vingers op 'n slag vervang en wat dan bionies werk. En wat bionies maar beteken, is ons maak vir haar 'n tipe van 'n socket soos hierdie en dan aan die binnekant is daar sensortjies wat in haar geval kan ons 2 seine optel. Die een sein sal wees om oop te maak, die ander sein gaan wees om toe te maak. Open. There we go. Ja. So you're doing very well, Bridget. So daar's baie dinge wat mens obviously almal weet, as jy 'n hand gaan verloor, gaan jy baie funksie verloor, maar daar's baie dinge wat jy verloor. Vir haar om haar belt vas te maak, broek aan te trek, baadjie toe te zip, mes en vurk. Ek het haar gesien, sy hou haar vurk so, sy moes haar vurk so vashou en sny, want sy het die vingers. So nou kan jy in daai lateral grip ingaan, jy kan letterlik jou vurk pinch en as jy iets konstant moet vashou, veral in die begin, as jy 'n grip het, dan kan jy jou arm afsit. Dan is jy nou baie veilig. Dan gaan jy die hele tyd daai grip hê, want as sy nou werk en sy is, kyk, hierdie vat baie, baie training. En selfvertroue, want oomblik soos hierdie veral is baie moeilik, want as mens veral as mens in die syne kan sien en jy begin sien hoe die mekaar het raak, dan weet die hand nie meer watter kant toe om te gaan. Hy moet skoon syne kry. En die syne word opgetel maar net deur 'n tipe van 'n spierbewegingkie wat sy aan die binnekant van hierdie socket maak, en enige spierbeweging gee 'n elektriese veld af. En daai elektriese veld word opgetel deur hierdie sensortjie in die binnekant. Hierdie was 'n toetsfase gewees, maar so daar is dan nou die finale produk. En daai sensortjie tel die elektriese veld op en daai inligting gaan na 'n wat is noem 'n motherboard wat hier op haar arm sit. Hy is daar in die binnekant en daai motherboard skakel daai inligting om na haar beweging in die hand.